Welkom terug. Nou kyk die kyknet-film hashtag #LOVEMYSELFIE begin hierdie Vrydag te wys. En by ons volgende is natuurlik Kurt Darren wat ook in die film is. Goeiemôre. Goeiemôre, lekker om hier te wees. Weer so vroeg. Dis heerlik om jou hier te hê en te praat oor 'n film. Ons praat gewoonlik oor jou nuwe musiek en nou is jy in 'n film, so dit is iets heeltemal anders waaroor ons volgende bietjie gesels. Interessante film, jy weet, interessante temas, tweede kanse, vriendskap, herontdekking, bietjie van 'n drama-komedie. Vertel ons daaroor. Ja, dis 100% in die kol, dis oor vriendskap, is oor tweede kanse. Ek gaan dit te diep raakie want movie is maar entertainment. Jy weet, ons het 'n lekker movie gaan skiet op 'n skip. En dis 'n hele klomp vriendinne wat saam gaan vir 'n kans om 'n 7 miljoen rand apartment, like aftree apartment te wen. En hulle hulle het ingeskryf met hulle beste selfie. Dis hoekom dit hashtag love myselfie is. Hulle wen 'n aftree oord woonstel. Ek tog dis 'n klomp jong kindertjies wat tweede kansse kry en liefde vind. Well, van hulle gaan sê hulle is nog jong kindertjies, net soos jy my vriend. Jong van gees. Geluk met jou 24ste. Myne. Na die dag. Ja. Om 21ste. Exactly. 21ste. Exactly. So is dieselfde op die skip. Ja. En is vriendinne wat miskien vriendinne was jare terug wat nou weer connect het. En dis net pret. Hulle gaan so op so van 'n soort van 'n survival games course en op die skip om hierdie prys te wen inspanne. So jy moet net weet daar is oomblikke en daar's baie oomblikke wat toe ons geskiet en toe Lika hierdie goed uitgewerk het. Jy weet Lika Burning is haar eerste produksie waar sy nou 'n director is. Yeah. Ek was 'n regisseur op die movie. Was jy regisseur? Ja. Oh. Ja, hulle het my gevra om 'n regisseur te wees en sy sy het so 'n goeie werk gedoen van hierdie movie direct. Dit was fantasties. Vir haar eerste keer en ek bedoel is onder druk om op 'n skip te skiet is nie 'n grap nie. Jy weet op 'n skip onthou daar's baie mense wat ook net op vakansie is. So jy moet skiet tussen 1:00 in die oggend en 6:00 in die oggend. So jy het nie 'n hele boot vir jouself gehad vir 2 weke nie. Ons het baie, ons was op die bokboot van MSC. MSC het 'n bokboot gedoen, so Bokrade het ons toegelaat om op die bokboot te wees, maar ons het nie die hele skip gehad nie. So ons moes skiet om die mense. My. Sure. Ja, en dit was soveel pret om saam met hierdie klomp akteurs te werk. Regtig waar. Ervare mense in die bedryf en net comic timing wat ek nooit in my lewe gesien het. Regtig waar. Maar jy noem nou hierdie klomp ervare mense en ons mens kyk nou ook na daai poster. Dis Ilse Roos, Kevin Smith, June van Merch, Johnny Combrink, Helen Trutter, Robin Scott. En dan Kurt Darren, hoe is dit om met so 'n klomp ervare legendariese akteurs te werk? Nee, dis awesome. Ek het al met 'n paar van hulle al gewerk en obviously met Lieke op Liefling ook. So, maar ek gaan nie myself akteur noem nie. Ek is net een van daai ouens. Jy weet hulle sê skoenmaker hou jy by jou lees, maar ek dra baie verskillende skoene. So ek geniet dit. Okay. En hierdie is maar net 'n ander ding. Ek droom flieks, jy weet. Ek doen regtig waar, ek is mal oor die fliekbedryf. So toe hulle my bel en vra wil ek deel wees van hierdie en toe sê ek nee, 100%. Jy weet ek sien wie's betrokke. Toe sê ek dit gaan 'n lekker ervaring wees en toe is hy. En ek weet die fliek wys al ons het al in November begin by Simonsvlei, al die verskillende plekke, Hartenbos om hierdie fliek te wys by Midstream nou die dag. So dit screens gehad al die pad tot nou toe. En Vrydag kom die fliek uiteindelik in uitgesoekte fliekteaters. Praat net 'n bietjie oor skiet. Ek het nou gesê dis die ding is geskiet op 'n skip. Daar moet ons nou 'n helse klomp uitdagings wees. Ja. Die tweede assistent kameraman raak bootsiek en die ander een raak klaustrofobies vir sy kamertjie en dan is daar 'n ou wat vashaak by die gratis kroeg. Wat se uitdagings was daar in hierdie vervulling? Yes, vertrou jy om te sê van die derde ding waar jy vashaak by die kroeg. Ja, ja. Ja, nee, kyk, ek doen skepe al 30 jaar. Ek is 'n massive cruise fan. En MSC Cruise is baie goed vir ons en ons mark in Suid-Afrika. En hulle het vir ons maklik gemaak en dat hulle vir ons baie spasie gegee het om die fliek te skiet. As 'n restaurant scene was of 'n scene waar iemand miskien iemand stamp in die swembad in. En daai tipe goed en hulle het vir ons regtig daai spasie gegee om hierdie fliek te skiet die beste van wat ons kan. En toe ons die fliek begin wys het voor hy nou op die screens gaan, ons eie screens gehad, het die mense daarop regtig
gepraat dat hulle hoe die fliek geskiet was. Ek bedoel nou die skip van bo. Ons het met drones geskiet, ons het al daai verskillende goed en dit was regtig die kwaliteit is fantasties. So dankie aan MSC dat hulle dit vir ons gedoen het. En die span was great. Jy weet die span het nie regtig seker goed geword nie. Nee. Ons het hulle laat rus en hulle kan chill en dan werk hulle 1 in die oggend. So dit was lekker om te skiet en daar was lekker musiek in. Baie van my goed ook. Ek wou net sê, kaptein, kom. Ja, want sonder om te veel weg te gee, jy verskyn in hierdie film in bietjie van 'n kaptein uitrusting ook. Ja, hektiek. Kyk, 'n hele paar jaar terug moes ek optree vir 2 jaar met 'n oogklap. Ek weet nie wie daai tyd het nie. Donker bril of oogklap. En van daai tyd af tot nou, ek bedoel daai was erg toe ek dink so skouspel gedoen met die oogklap. Maar om uit te loop op 'n volle dek, vol van jou ondersteuners en jou mede-kunstenaars in 'n volle kapteinsuniform. Dis baie cool. Ek dink ek moet nou vir jou sê, dis seker een van die hoogtepunte. Ek sou dit baie geniet. Kyk. Ja, dit was awesome, maar ek glo dit of nie, ek hou nie van aandag nie. Ag nee, kom. Ek is 100% so. Ek is baie skie. Ek hou nie van ek hou nie van hier is ek. En dan doen ek cartwheels. Ek is nie daai ou nie. Ek loop nie so 'n plek nie. Ek hou van dit om net daar te wees. Nee, kom. Maar niemand hoogtepunt. Kon my mis. Niemand kon jou en mis. En ek het in al my medekunstenaars wat daar sit en nou kyk vir my baie lag. Dan loop ek met hierdie flippin kapteins uniform wat ek moet nou moenie laat hulle jou onderdruk nie. Ek weet. Daai kapteins uniform is 'n badge wat jy kan dra met eer. Ek weet as die broek net gepas het. As die broek en die wit skoene net beter gepas het. Almal gaan nou kyk na die broek as lief lyk. Almal gaan kyk na die broek. Jy moes dit gesê het nie. Ja, dit is vir my 'n klein broekie. En ek was regtig, jy weet kaptein het hulle uit 'n loopie. Ek kon nie my loopie lekker doen nie. Span die seile, kaptein. Span die seile. Oor die dek. So ja, so as dit 'n rede is wat jy vir gaan kyk net. 100%. Ek is nou daar vir die kaptein se broek wat te klein is. Ja, joh, so hy begin nou Vrydag 8de Maart en ironies genoeg ek klim nou Vrydag op ons skip die Super Sokkie Cruise en dit begin die 8de Maart en hierdie fliek begin. So ons gaan wys op die skip definitief en in al hierdie verskillende teaters. En die fliek wys net vir die maand Maart maand. Net vir Maart maand en ons moet sê onthou daar's baie vrouens in die movie. Daar is 'n lekker afslag vir groepsbesprekings vir die ouetehuis. Of ouetehuis as mense groepsbesprekings wil doen. Asseblief. Ja, is al webtuis of iets wat mense kan gaan soek. www.lovemyselfie.co.za. So as mense as ouetehuis mense soheen toe gaan kan hulle gesels daar. Ja, definitief of net normale by die kaartjie verkoop. Soos daar's sterkie die kon jy Metro en Ad Movies. Verskillende malls. Ek weet daar's Menin is een van hulle. Kanel Walk is een van hulle. Ons het dit heeltemal versprei oor die hele land. 'N Bietjie navraag daar en sê jy wil 'n blokbespreking vir die ou huis maak. Presies. Selfs in welkom. Assai. So daar's baie, maar net vir die maand van Maart. Net Maart. Van dit na dit verdwyn dit. Ooh. In my broek. Seil. Seil dit in die horison. So gaan kyk. Kyk vinnig. Kyk vinnig daai vinnige broek. Ek dink is fantasties wat aangaan in die Afrikaanse musiekbedryf of musiekbedryf, theaterbedryf, jy weet filmbedryf. Dit is regtig goed, ons is op 'n goeie plek en die feit dat jy nog 'n fliek gemaak het wat so entertaining is met soveel legendariese akteurs, jy wat daarin is. Ons kan nie wag nie. Baie geluk met die film en baie dankie. Baie dankie. Yes, sien julle. Gaan kyk dit doen jouself begin, gaan kyk vir Kurt en sy broek 8 Maart #lovemyselfie. Kurt en sy broek. Nee.